Daddy. Ik zie jou. Ik voel of ik me nergens in pas niet. Ik is vol. Snacks. Anders. En om elke hoek in draai. Hoor ik mijn maats mij achter de rug spot. Wacht maar, Afasie. Jij is al binnenkort een ander dingetje sa. Wat precies het jy gehoor, sê jou vrienden achter jou rug, Fussie? Ach, man, Skelly. Goed soos, jy weet mos, ons sal nooit met jou speel nie. Of kyk net, daar gaan Ovalie alweer, sies toch? Hy het seker nog nooit die sonstraal in sy hele lewe gesien nie. Weet jy, Fussie? Baie keer voel moed so, omdat hulle iewers in hulle eie lewens ongelukkig is. Jy het een van die mooiste harte van al die visse in die hele see, wat ek al tegekom het. Jy is geduldig, jy is mededeelsaam, en jy luister altyd as iemand met jou praat. Wacht maar, wees net jouself. Jy sal sien. Die ander maats sal jou aanvaar, net soos wat jy is. Regtig, Skelly. Hoef ek nie te verander nie. Ek sal dit nou nie so stel nie, ou visie. Ek gaan eindelijk nie daarvoor kan help om te verander nie. Maar jou binnenkant gaan nooit, ooit verander nie. Skelly, maar ek is daarom gelat nie deel van die cool maats nie. Al die maats wat so gewild is, jy weet, en altyd alles wen, en al die partijkies genooi word. Ek het nou die dag daar voorby uit die sy huis geswem, en daar was een groot partijkie aan die gang. Al die maatjies was genooi, maar nie ek nie. O, Fali. Jy dink allemaal was genooi, maar ek weet, Spotty was ook nie genooi nie. O, en weet jy wie ook nie? Goldie, regtig. So, dit was my verbeelding. Oei, nou voel ek sleg. Een mens kan sommer so vinnig alles net aanneem, en dan maak mens nie eers seker van mense feite nie. Folie. Folie, jy is bezig om nou baie snaaks te maak. Folie, wat gaan aan? Wat bedoel jy, Skelly? Ek is net bezig om die waarheid te praat. Ek bedoel nie daaroor nie. Ek bedoel, jy is bezig om snaakse, prachtige geluide te maak. En so bykie kleer ook by te kry. Wat? So waar? Kyk net hier, Skelly. Ek is bezig om my gedaante verwisseling te ondergaan. Sjoe, ou Folie, jy sal altyd jy bly. Maak die saak hoe jy lyk van die buitenkant af nie. Natuurlijk, Folie. Jy sal altyd my vriend bly. Ek dink, dit het ook tyd geword vir al die ander maats om te sien hoe jy nou lyk. En daar swem Skelly weg om al die ander maats te gaan roep. Op pad terug verduidelik Skelly vir die maats wat gebeur het. Ou Aitie maak die voorstel dat hulle elkeen 'n beurt kry om 'n mooi woord vir Folie te sê. Iets wat hom sal aanspoor om altyd te wees wie hy is. Dit is 'n briljante plan, Aitie, sê Skelly. Ons kan daardie woorde opsit en elke dag daarna kyk. Almal kan aangespoor word deur
positieve woorde. Hoi, hoi. Het julle geweet, dit is vandag Valentijnsdag. Wat heb jy altijd is Valentijnsdag? Dit is een baie speciale dag wat mense wat omgeef vir mekaar geskenkies, drukkies en harkies uitdeel. En ook soms blomme en chokolade. Dit is omtrent speciaal. Ek wonder of Fali daarvan weet. Toe hulle vir Fali sien, het hy reeds alles gereed gemaakt vir Valentijnsdag. Om al die mooie woorde vast te sit. Oi, my genade Fali. Jy het geweet van Valentijnsdag. Wat? Wat se dag? Valentijnsdag! Sê almal gelijk. Dis nou die eerste van my, maar dit klink nou een baie speciale dag. Weet julle wat stel ek voor? Dat ons elke dag omgee woorde vir mekaar sê. Dat ons elke dag mekaar sal waardeer vir wie ons is. En dat ons oordenklik sal wees met van die visse waarvoor ons dalk nie so baie respek het nie. Die wat bietjie anders is as ons. Of anders dink. Fali, jy is baie wys. Ons is so bly dit is vandag Valentijnsdag. En ons het so baie nieuwe dinge geleer. Hierdie gaan sommer een super duper omgee jaar wees. Yay! Yippie! Yay! Sê al die maats opgewonde saam. Geniet julle Valentijnsdag maats en onthou om elke dag die mense rondom jou oprecht te waardeer.